Hallo, welkom hier by Farmboek, Nampo 2019, Vrydag, laaste dag vandag. Ek is hier so by Arno van Vantage, of Trimble, ons al twee Trimble produkte en weer Vantage ensovoorts. So ek wil vandag weet, wat is ISO? Wat is die ISO standaard? Want almal praat heeltyd ISO bas en dit en dat, asof ek moet weet waaroor dit gaan. En so kom, wat Arno ons bietjie vertel. Arno, like die dinge? Stel jy André? Nee, wat aan die gang? Pragtig. Okay, so ons weet nou almal autosteer, al hierdie lekker nommertjies, screen en dan waar jy geplant het, waar jy gaan stroop en al die dinge. Maar sê vir my en dan sê die mense vir my, okay, maar hierdie ding is ISO bus ready. Wat is ISO bus? Okay, so ISO bus maak dit 'n lekker standaard. Wat lekker is van ISO bus, jy kry 'n implement wat aan 'n trekker kan koppel, maak nie saak wat se skerm jy in die trekker het nie, maak nie saak wat se implement jy het nie. So dieselfde plug. So dieselfde plug. So kom ek wys jou hierso. Hier sit die plug. So 'n ISO plug op 'n ISO implement gaan iets soos daai lyk. Ja. So dis 'n powell plug en die plug het 'n standaard in. So as jou skerm so standaard het, gaan hy vir jou, of as jou skerm en jou implement so standaard het, gaan hy vir jou 'n implement kan gee wat jy met enige skerm kan optel en met enige implement daarby kan bysit. So ek wil amper sê, so dis die verstaan ek dit reg. Dis die harnas wat in die trekker loop en dan het hy twee punte wat basies daai plugs in het. Die een kant plug jou implement in as hy ISO bus ready is dan nou. Dis reg. En aan die ander kant plug jou skerm dan nou weer in wat nou net die inligting uittrek uit die ding. So wat ons doen, jy kry jou trekkers, soos jou groter trekkers is klaar ISO bus ready. So die trekker is so gemaak dat hy het alles klaar binne hom ingebou. Daar's niks nodig om ekstra by te sit nie. So jy sit net jou implement en jou ISO bus plug. Hierdie plug wat ek nou gewys het, is al reeds agter op die trekker. Dan kry jy jou kleiner trekkers wat nie ISO bus ready is nie, maar jy kry 'n kliënt wat 'n ISO bus strooier koop of 'n ISO bus spuit koop. En daai spuit of trekker moet dan, of daai spuit moet dan op 'n trekker gekoppel word wat dalk 'n klein trekker is wat nie ISO bus ready is nie. Hoe maak ek dan? Ons noem dit 'n ISO bus retrofit kit. Ja. So ons sit alles op wat nodig is van die skerm af tot agter op die trekker se haak. En al die bekabeling om alles te kan doen om jou skerm op die trekker ISO ready te kan kry. So dan maak julle vir my daai trekker heeltemal dat hy dieselfde is as wat 'n groot trekker is wat uit die fabriek uit. Dis reg, ja. So die lekker maak, ons kan 'n 50 kW trekker kan ons dieselfde tegnologie insit as wat 'n 3 of 'n 500 kW trekker in het. Maar gaan dit vir my koste-effektief wees? Wat gaan dit my kos om daai 50 kW trekker dan min of meer ISO bus ready te kry? Weet jy om daai trekker ISO bus ready te kry met jou unlocks en jou kabels en alles wat jy nodig het, sonder jou stuurstelsel sal jou 'n omgewing van so R100 000 kos. Maar die voordeel wat jy het, dis nie net 'n skerm wat jy vir een ding kan gebruik nie, dis 'n skerm wat jy vir alles kan gebruik. So jy het nie net een produk se skerm en as jy die volgende ISO bus produk koop of 'n volgende produk met sy eie skerm koop, moet jy weer 'n ander skerm koop nie. Jy gebruik een skerm vir alle produkte wat jy koop. So jy letterlik net daai een skerm en hy werk op dis reg, ja. Dis reg, ja. Okay, en dan 'n ander ding. So okay, hier's my grootste kopseer op hierdie stadium. So ek het nou 'n John Deere trekker argument so dalwe en ek het 'n Massey en ek het 'n Case en hierdie tipe van goed. Maar die goed praat nie met mekaar nie. Nee, as ek daai verskil is, so either of ek moet almal 'n John Deere ding inkry en dis 'n gesukkel, of ek moet IFS of Trimble, whatever ook al. Maar hoe kry ek dit reg? Is daar werk jy ouens aan die goed dat ek net die goed kan kry dat hulle met mekaar praat? Okay, so ons is gelukkig om te kan sê dat ons ek dink is 2 weke terug is dit gelaunch, data sync. So my timing is goed. So ons kan wat op die oomblik kan gebeur is ons kan, as jy een trekker het wat jy jou lyne mee maak en jou lande insit, jou boundaries insit, kan jy daai trekker in daai land gebruik en met data sync wat dan alles na die cloud toe sync, stuur alles dan nou na die ander trekkers toe. So dis nie meer nodig om met 'n memory stick tussen jou trekkers rond te hardloop nie. Op die oomblik is dit ongelukkig nog met baie van die ander stelsels wat dit nie kan doen nie, moet jy dit nog eers op 'n rekenaar kry en dan van daar af moet jy dan op 'n ander stelsel kry. En dan so, maar hoe werk die ding basies? Is dit so jy het 'n Wi-Fi ding? Ons GFX skerm wat ons laas jaar oor gepraat het wat jy kan onthou, ja. het 'n ja, hy het 'n Wi-Fi reeds ingebou. So daai Wi-Fi maak dat hy kan laat jy net sommer met hierdie gewone 3G modempies wat jy by jou selfoon netwerk verskaffer kry, dat jy hom sommer in die trekker se kerk kan sit en jy gee vir hom internet.
dan het jy 'n aanlok op hom nodig, of jy het 'n lisensiegeld vir die jaarlikse lisensiegeld wat jy op hom laai, en van daar af sync jou data dan nou na die cloud toe, en van die cloud af sync jy dan nou terug in jou ander rekenaars toe. Maar ek wil net sê, maar dis net op die Trimble stelsel, Dis op die oomblik nog net op die Trimble stelsel. Daar is joint ventures op die oomblik tussen Trimble en John Deere wat hulle besig is daarmee met die John Deere link, dat jy die link so goed ook kan intrek en dat ons data vir jy die link ook kan stuur. So julle is besig met daai goed ten minste om met die ander maatskappye te werk. Dat ons net een sentrale solution kan kry vir hierdie probleem. Dis reg, ja. Weet jy Andrei, die groot ding gaan oor ons kry al hoe meer dat boere data het wat hy as hy die oggend in sy kantoor instap, lyk sy tafel soos 'n berg papiere. Daar's 5 of 6 stelle state wat hy moet deurgaan, 5 of 6 stelle verslae wat hy moet deurgaan voordat hy enige iets kan verstaan wat vandag gaan gebeur. Ons is besig met 'n proof of concept by een van ons groot boere wat ons 'n enkel bladsy voorblad kan hê vir sy rekenaar, wat hy 'n webwerf kan oopmaak, hy kan daar ingaan en hy kan alles op die webwerf sien. Hoe lekker sal dit nie wees as jy al jou boerdery aktiwiteite kan sien. Jy kan jou rand-dollar prys sien, jy kan jou Safex prys sien, jy kan sien waar jou beeste loop, jy kan sien waar jou trekkers loop, jy kan sien hoeveel liter water jou spulpunt vandag gebruik. Het jou water op die regte plek geval waar jy hom wil hê? Hoeveel reën het jy gehad? Wat is die weertoestande vandag? En hoeveel gif is in jou storing? En dis waartoe ons op pad is. Hy klink soos die hemel. Ek dink dit gaan soos wat ons praat van vroue hemel, ek dink dit gaan begin boerdery hemel raak. As dit 'n klein boer is dit baie maklik om dit te hanteer. Hoe groter die boerdery raak, moenie vir my vra hoe groot nie, maar dit raak baie keer laat dit. Ek het die beste beskrywing wat ek nog gehoor het is 'n boer wat sê hy weet alles wat voor sy bakkie gebeur. So as alles voor sy bakkie se neus gebeur, weet hy daarvan. As hy daar verby is, dan weet hy nie daarvan nie. En dis hoekom ons begin dink het, maar ons moet 'n plan maak om al hierdie datastrukture alles bymekaar te kry. Uitstekend. En wanneer dink jy gaan ons daai proof of concept kommersieel kan deurtrek? Andrei, ek hoop dat ons die POC die einde van die jaar kan afhandel. Ons is besig met data-insameling en om te kyk wat ons alles gedoen kan kry. En dan ons is besig met ons is weekliks bymekaar, ons aan die boerderykant en dan ons enterprise besigheid van Optron wat vir ons help om die POC te doen. So ons is weekliks besig met mekaar en ek glo ons behoort volgende jaar ons die POC te kan werklik vrystel dat dit vir enige iemand beskikbaar kan wees. Ek is baie bly om dit te hoor. Ek is heel opgewonde vir daai besigheid. Ons is net so opgewonde. Mens kan nie ons het 'n week, sommer net om so 'n bietjie klein detail te gee. Ons het 'n week spandeer by die boer. En na die Vrydag toe ons daar uit is, toe sê hy maar hy kan nie dink daar's soveel aspekte in boerdery nie. So dit maak soveel deure vir 'n mens oop en soveel meer gedagtes om meer insette te hê in jou eie boerdery. Waar mens dink jy is besig om alles reg te doen, is daar 'n klomp goed wat jy dalk op die grond laat val. En is alles maar net risikobestuur en hoe meer jy weet, alles risikobestuur. Dis heeltemal so, dis heeltemal reg. Arno, baie dankie. Dis exciting goed waarmee jy besig is. Dankie. So ek kan sê, right, so dis Arno hier van Vantage Trimble. As jy meer belangstel oor die meer inligting wil hê oor die goed waarmee jy besig is, ek is nogal opgewonde. Is die tipe goed wat my maak tik. So en regtig daai risikobestuur. Hoe meer jy weet, hoe beter kan jy die goeders bestuur. So as jy 'n bietjie meer wil weet en daai ISO bus ding is nogal oulik. Vat jou gewone trekkers en maak hom 'n ISO ready in die hele lot. So dis hier van Nampo 2019. Tot volgende keer. Groete.